Ons gesels vandag verder waar ons laas week opgehou het, waar ons gepraat het oor hoop. Hallo daar. Dit is goed om positief te wees in die lewe en vooruit te kyk en optimisties te wees, want negatiewe mense is geneig om mense rondom hulle ook sleg te beïnvloed. En dit maak, dit tap jou energie om vorentoe te gaan. Maar ons moet kyk wat is die verskil tussen optimisme en hoop, want daar is 'n verskil. En ons moenie verward raak tussen wat is optimisties en wat is geloof en hoop nie. Want jy sien, optimisme het te maak met veranderende omstandighede. Hoop en geloof het te maak met veranderende lewe. Dit is goed om jou lewe te verander, maar dit is tydelik. Maar veranderende, dit is goed om dat jy jou omstandighede verander, maar dit is nie waar dit moet bly nie. Veranderende lewe is soveel belangriker as net omstandighede. Want omstandighede kan wipplank kry. Die een oomblik kan jou omstandighede goed wees. En dan gebeur daar faktore rondom ons waaroor ons nie beheer het nie en alles verander weer. Maar ons moet altyd optimisties wees. Want ons kan nie negatief wees nie. Maar ons moet onsself ingestel kry om eerder mense van hoop en geloof te wees. Want jy sien, optimisme het altyd te doen net met my omstandighede en met myself. So dit is altyd tydelik van aard, maar hoop het altyd te doen met God. Daarom is die ingesteldheid en die uitkyk daar rondom dit soveel anders as net die om 'n positiewe ingesteldheid en gesindheid te hê. Maar kom ek vat jou gou en ek het al daaroor gepraat wat Paulus skryf in 2 Korintiërs 4 vers 16 tot 18. En ek wil 'n bietjie ander inligting hier uithaal as by die vorige keer. Dan sê hy: om hierdie rede gee ons nie moed op nie. Wat se rede? Al is ons uiterlike mens besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaarkry op die oomblik is gering en tydelik, maar dit bewerk vir ons 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en vir altyd sal vasstaan. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare vir altyd. Hy sê, hier is 'n proses wat in ons lewens gebeur. En hierdie proses is dat die mens verander. Die uiterlike mens verander en hy is op pad om te vergaan. En ons weet dit. Maar dan sê, daar is iets anderste wat besig is om te gebeur, en dit is nie binne in ons. En nie dit wat binne in ons verander, is dit wat nuut gemaak word en vernuwe bring. Dit is ewigheidswaarde. En daarom sê hy, ons oog moenie wees op die tydelike nie, op die sigbare nie, maar op die onsigbare. Want dit is vir altyd. So mense van hoop se oog is nie op die sigbare nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare het 'n tydelike invloed op ons. En dit verander gedurig. Maar die onsigbare bring verandering wat ewigheidswaarde
in my lewe bewerkstellig. So al gaan alles verkeerd hier nou by ons, al is die wêreld hoe die mekaar, al verstaan ek nie met dit wat met my gebeur en rondom my gebeur nie, is mense van hoop onwinkbaar, omdat hulle lewe Christus is en in hom is die ewige lewe. Daarom staan mense van hoop altyd vas. Ons het laas week daaroor gepraat. En ons het altyd 'n toekoms. Want hierdie toekoms is vir altyd. En as ons werklik waar besef in wie en wat ons is, is hierdie prentjie net nie net 'n prentjie van positiwiteit nie. Want positiwiteit is gekoppel aan my emosies. Maar wanneer ek besef van wat met my gebeur en wie ek in is, wat Christus is, is my koppeling, al is my emosie hoe, al is my vooruitsig wat, sal dit altyd positief wees en sal altyd my vorentoe beer, want ek weet op met dit wat op my wag. Dit skep 'n energie in my lewe wat my maak laat aangaan. Wat dink jy toe Paulus hierdie teksvers geskryf het? Dit het goed gegaan met hom altyd? Nee. Ek dink met dit wat met hom gebeur het, sal baie van ons dit nie eens maak nie. Maar hy het ten spyte van wat met hom gebeur het, want hy het besef dit wat hulle aan hom doen, mense, omstandighede, gebeure, is tydelik van aard. Maar dit wat God in ons doen, deur ons doen, is van ewigheidswaarde. En dit vorm en maak my die mens wat ek moet wees. En God nooi ons, dis om mense van hoop te wees. Mense wat vasstaan, onwinkbaar op dit wat God in my lewe doen. Ten spyte van, hoe mooi, my omstandighede en dit wat nou hier met my gebeur. En ons moet altyd onsself so instel, dat ek nie vaskyk met dit wat rondom nou met my gebeur nie. Maar my ver uit sal strek na die toekoms toe wat in Christus is. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U vir ons hoop gee. Baie dankie, Here, dat ons hoop nie in die tydelike is en my nou beïnvloed nie, maar gefestig en gefokus is in die ewigheid van Christus. Daarom het ek 'n ewige lewe wat op my wag, want Christus is alles in my lewe. Bid ek jou dat U vir ons sal help om ons fokus en ons oog reg te hê op dit wat belangrik is. Dank ek in Jesus naam. Amen.